Hey jullie, ik hoop het gaat goed met jullie allemaal. Dat jullie nog in lockdown survive en dat jullie nog eens zo verveeld zoals ik is niet. Oké, so voor vanochtend het ik veel een story wat ik veel wil lees. Het is een baie bekende Bijbelstory en meeste van jullie het dit al gehoor. Maar voor die van jullie wat nog nie gehoor het nie, of van jullie wat het dalk vergeet het, ek gaan het gaan oorlees en ek gaan het vir julle lees uit een kinderbijbel uit. Het is net voor mij, vir een of andere rede, vertel kinderbijbel, is net vir my die story baie mooier. Oké, okay, so die story is in Lukas 15 en is die story van die verlore seun. En hier so staan. Jesus het vir die mense een verhaal vertel van een pa wat twee seuns gehad het. Hy het gesê, op een dag het die jongste seun na sy pa gegaan en gesê, pa, gee my die geld wat ek sal kry as u doodgaan. Ek wil het nou hê. Die pa het nie daarvan gehou nie, maar hy moes uiteindelik instem. Een paar dae nadat hy die geld gekry het, het die jonger seun weggeloop van die huis af. Hy het gereis tot by 'n land ver daarvan, totdat hy by 'n land ver daarvandaan gekom het. Daar het hy al sy geld uitgegee deur dronk te word en wille partytjies te hou. Toe sy geld uiteindelik op was, kon hy niks meer verder doen nie. Hy kon nie eers kos koop nie. Hierdie jonger seun het van huis tot huis gegaan en vir kos gebedel. Uiteindelik het hy op 'n plaas gaan werk waar hy vir varke moes kos gee. Hy was so honger dat hy gewens het hy kon saam met die varke eet. Nie lang daarna nie, het die seun by homself gedink. Al my pa se werkers het meer as genoeg om te eet. En hier is ek besig om dood te gaan van honger. Ek moet huis toe gaan en my pa gaan sê ek is jammer. Hy het die varke gelos en toe huis toe vertrek. Nou, dis ook baie keer wat ons doen. As het goed gaan met ons, dan vergeet ons van die Here. Of baie keer, as bou ons 'n sterk verhouding met die Here. En as die verhouding sterk is, vra ons vir God vir alles wat ons wil hê. En dalk gee hy dit vir ons. Maar as hy dit vir ons gegee het, dan is het asof ons vergeet van God en ons dwaal weg en ons gaan doen ons eie goed. En tot op 'n punt wat daar so gat in die mens se hart kom, waar jy nie meer gelukkig is nie en alles wat jy koop en alles wat jy kry, maak jy die gat groter en maak jy nie gelukkig nie. En jy weet dat daar net een persoon is wat daai gat kan vul. En dit is God. En die duiwel gaan kom en hy gaan vir jou sê, maar ag man, jy doen al hierdie dinge wat verkeerd is en jy is nie goed genoeg om terug te gaan nie. Maar die story van die verlore seun gaan aan. Kyk. En ek gaan net so 'n stukkie lees en dit sê basies alles van die tweede stuk van die gedeelte van die verhaal. En so staan, Jesus het voortgegaan met die verhaal. Die jongman het nie geweet dat sy pa elke dag, vandat hy weggeloop het, vir hom gewag het nie. En is dit nie so amazing hoe die Here elke dag vir ons wag, as ons van hom al weggedwaal het, wat hy elke dag daar sit en wag vir ons, om net terug te kom na hom toe. En het staan in die Bybel ook, dat niks ons kan skei van die liefde van God nie. So, as jylle dalk in die gat is, wat jylle voel, ach, maar ek weet nie of ek goed genoeg is om terug te gaan na die Here toe nie, of jy voel dalk, wie is ek om terug te gaan? Weet nie dat God elke dag daar sit en wag vir jou om terug te kom. En dit is my boodskap vir julle. Ek hoop dit het vir julle soveel betekenis wat vir my beteken het. Dit is wel 'n kort gedeelte, maar dit het baie waarde in. So ek wil net vir dat julle hierdie boodskap nie net vir julle self sal hou nie, en dat julle dit sal aanstuur en net met almal deel. En verder as dit, moet julle almal net 'n lekker dag hê. Ek hoop dat hierdie lockdown, of dat julle die beste van hierdie lockdown sal maak, en dat julle nie verveeld sal bly nie. Cheers julle!